Ons luister naar die woord van die Heere geliefdes uit twee gedeeltes. Eers uit 2 Konings 20, een paar verse, en dan uit 2 Kronieke 32, een enkele vers. 2 Konings 20 vanaf vers 12. In die voorafgaande verse word die geschiedenis vertel van Hizkia's ziekte en die profeet Jesaja wat vir hom die nuus oordra dat hy sy sake in orde moet kry. Hizkia se gebed tot die Here en die Here se genade wat hy aan hom betoon, deur genesing. En dan vanaf vers 12, in die tyd het koning Merodak Baladan van Babel, seun van Baladan, briewe en geskenke na Hizkia toe gestuur, omdat hy gehoor het van Hizkia se siekte. Hizkia het die gesante te woord gestaan, en hulle daarna al sy skatkamers gewys, met die silwer, die goud, die kruie en die geurige olie, sy wapenkamer, en alles wat in sy voorraadkamers was. Daar was niks in sy paleis of in sy koninkryk, wat Hizkia die gesante nie laat sien het nie. Toe kom die profeet Jesaja na koning Hizkia toe en vra vir hom, wat het daar die mense gesê en waar vandaan kom hulle? Hizkia het geantwoord, uit 'n ver land, uit Babel. Wat het hulle in jou paleis gesien? Vra Jesaja. Hizkia antwoord, hulle het alles gesien wat in my paleis is. Daar is niks van my skatte wat hulle nie gesien het nie. Toe sê Jesaja vir Hizkia, luister wat sê die Here. Daar kom 'n tyd dat alles wat in jou paleis is, weggedra sal word na Babel toe. Al die skatte wat jou voorvaders en jy versamel het. Daar sal niks oorbly nie, sê die Here. Van jou eie seuns wat uit jou gebore is, sal gevat word. En hulle sal diens doen in die paleis van die koning van Babel. Hizkia het vir Jesaja gesê, die woord van die Here wat jy aan my oorgedra het, is goed. Hizkia het bygevoeg, as daar maar net in my tyd vrede en veiligheid is. Die ander verhale oor Hizkia, oor sy moedige optrede, oor die dam en die kanaal wat hy gebou het om die water in die stad in te bring, is opgeteken in die annale van die konings van Juda. Hizkia is oorlede en sy seun Manasse het hom as koning opgevolg. En dan, broers en susters, uit 2 Kronieke 32 vers 31, net die enkele vers. Sy kroniekskrywer se weergawe van dieselfde gebeure en dan vind ons hier iets van 'n redaksionele kommentaar. Maar toe die regeerders van Babel woordvoerders na hom toe gestuur het, om navraag te doen oor die wonder wat in sy land gebeur het, het God hom, dit is vir Hizkia, verlaat. Dit was om hom te toets en om sy eie hart te laat ken. Dit was om hom te toets en sy eie hart te laat ken. En ons fokus ons aandag op die woorde van Hizkia in 2 Konings 20 vers 19, Nadat Jesaja die oordeel van die Here oor Hizkia en die volk uitgespreek het, dan is Hizkia se antwoord, die woord van die Here wat jy aan my oorgedra het, is goed, en hy voeg by, as daar maar net in my tyd vrede en veiligheid is, as daar maar net in my tyd vrede en veiligheid is. Broers en susters, ek dink ons almal het al die ervaring gehad dat ons so vasgevang word in ons omstandighede. Of dit nou persoonlike omstandighede is, of dinge in ons land, of in die wêreld wat gebeur, of dinge in ons kerke, dat ons soos Hizkia nie verby ons eie tyd kan kyk nie. Dat ons oë so gerig is op die struikelblokke en die uitdagings en die moeilikhede, dat dit lyk asof daar geen toekoms is nie. Geen hoop op 'n toekoms nie. Die gevaar is dan dat ons soos Hizkia sê, as daar maar in ons tyd vrede en veiligheid is. As daar maar in ons tyd vrede en veiligheid is. God dwing ons vanaand, soos vir Hizkia, om ons harte hieroor te ondersoek. As gelowiges, maar ook as gemeente. Want 'n uitkyk op die toekoms is belangrik vir die kerk van die Here.
Dit is God wat ons oë oplig, weg van ons uitdagings en moeilikhede en struikelblokke. Wat ons verby ons tyd en omstandigheid laat kyk. Na hom en na Jesus Christus wat aan sy regterhand sit, soos wat ons vroeër gesing het. En dan te sien dat daar inderdaad wel 'n toekoms vir sy kerk is. 'n Toekoms wat uitloop op die wederkoms van ons Here Jesus. En wanneer ons hierdie toekomsvisie in die oog het, broers en susters, 'n toekomsvisie wat God self vir sy kerk gee, dan besef ons dat ons nou moet werk om daardie toekomsvisie nou al 'n werklikheid te maak. Om nou al hierdie toekomsvisie van die Here vir ons as sy kerk uit te straal. Ter wille van hulle om ons en hulle wat na ons kom. Ons ken vir Hizkia as een van die min konings van Israel en Juda, van wie die skrif positief getuig. 2 Kronieke 29 sê, hy het gedoen wat reg was in die oë van die Here, soos sy voorvader Dawid. En daarmee wil die kroniekskrywer sê, dat Hizkia nie die slegte voorbeeld van sy pa Agas nagevolg het nie. Dit is baie duidelik uit die Bybelse beskrywing van Hizkia se regering, dat die Here hom in sy koningskap oor Juda geseën het. Hy was vir 29 jaar lang koning in Jerusalem. Het was 'n tyd van vrede vir die volk van die Here. En sy koningskap word onthou vir sy pogings om onafhanklik van die Assiriërs te bly, nadat hulle Samaria en stede in Juda al verwoes het. Jerusalem ook wou inval. Ons het gelees dat hy die watertoevoer in Jerusalem verbeter het. Maar hy word veral onthou vir sy godsdienstige hervormings. Onthou in die tyd van sy pa Agas, het die volk in navolging van hulle koning, hulle self van afgodediens oorgegee. Daarom het Hizkia die hoogtes waar hy afgode aanbid is, in die gewyde pale afgebreek. Hy die tempel en die tempeldiens weer herstel volgens die wet van Moses, Pasgas weer gevier, selfs die oorblysel van die noordelike ryk wat toe al in ballingskap weggevoer is deur die Assiriërs, is genooi om deel van die Pasga-viering te wees. Die verbond met God is weer erken. En die koperslang uit die woestyn is vernietig, omdat die volk dit begin aanbid het as 'n afgod. Sien dus, broers en susters, dat Hizkia inderdaad baie dinge gedoen het wat reg was in die oë van die Here. Maar soos alle mense het Hizkia ook sy oomblikke van swakheid gehad. Ons ken die geskiedenis van hoe hy siek geword het, die profeet Jesaja na hom gekom het en gesê het hy moet sy sake in orde kry want sy dood is naby. En nadat hy tot God gebid het, het die Here hom begenadig en sy lewe verleng. Ten spyte van hierdie groot genade wat die Here aan Hizkia betoon, verval hy in hoogmoed. Hy wys al sy rykdom en skatte en die wat sy voorvaders versamel het vir die gesante uit Babel. En wanneer Jesaja hom daaroor uitvra, dan probeer hy dit ook nie eers ontken nie. Hy erken wat gebeur het en vertel vir Jesaja presies wat gebeur het. En dan profeteer die profeet van die Here. Alles wat hy en Hizkia en sy voorvaders versamel het, dit sal deur die einste Babiloniërs weggevoer word. Selfs sy seuns, hulle wat uit hom gekom het, sal weggevoer word en in die paleis van die koning van Babel diens doen. Ons weet later uit die skrif dat dit inderdaad ook so gebeur het. Ballingskap van Juda wat hierdie profesie wat Jesaja teenoor Hizkia maak in vervulling laat gaan. En dan nie as straf op Hizkia se hoogmoed alleen nie, maar wel die ontrouheid van Juda en Israel, die verval van die koningshuis, veral met die bewind van Manasse, Hizkia se seun en daarna. Nou hoor ons Hizkia se antwoord op hierdie profesie. Hy sê vir die profeet, dit is goed so, die woorde wat die Here gesê het, is goed. En dan voeg hy daarby, as daar maar in my tyd
vrede en veiligheid is. As daar maar in my tyd vrede en veiligheid is. Eintlik is 'n mens geskok oor Hizkia se woorde. Dit klink na 'n groot stuk selfsug en hoogmoed. Mens kan dink dat hy eenvoudig nie vir sy nageslag omgegee het nie. Dat hulle maar in na ballingskap weggevoer kan word, solank hy dit nie die vernedering en die lyding daarvan hoef te verduur nie. Miskien het sy rykdom vir hom valse gerustheid gegee. Het hy gedink, hy het nie werklik die beskerming van die Here nodig nie. Kyk wat het hy alles, alles wat hy vir die Babiloniërs gewys het. En wat ons wel moet raak sien, broers en susters, is dat daar by Hizkia 'n gebrek was. Gebrek aan 'n toekomsvisie. Hy het in Jesaja se woorde die einde van die pad gehoor vir die volk van die Here. Ja, hy sou dit nog oorleef, maar daarna sou dit die einde van Juda as volk van die Here wees. Dalk het hy in sy hart geweet dat dinge maar net onder Manasse sy seun en ander konings agteruit sou gaan. Maar hy het geen visie gehad vir die toekoms nie. En dan moet ons dadelik daarby sê, broers en susters, dat Hizkia nie rekening gehou het met God nie. Want dit is God wat vir sy volk en daarom ook vir ons vandag as sy kerk 'n toekomsvisie gee. 'n Toekomsvisie waaraan ons moet vashou. Ons het gelees in 2 Kronieke 32 dat die Here vir Hizkia verlaat het om te weet wat alles in sy hart is. Sou hy het vers op twee maniere kon verstaan dat die Here alles wou weet wat in Hizkia se hart is of dat Hizkia self moes besef wat in sy hart is. In die 83 vertaling kies vir die tweede verstaan. Dink dit is ook die regte. God het mos in elk geval geweet wat in Hizkia se hart is. Hy het nie nodig gehad om dit by Hizkia te hoor nie. Maar Hizkia moes gedwing word tot selfondersoek oor wat hy gedoen het en sy reaksie op die profesie van Jesaja. Here wil hê dat Hizkia moet besef dat sy hart vol hoogmoed geword het en dat hy om in nederigheid tot God moet keer. Hizkia se uitspraak in ons teksvers getuig van die teenoorgestelde. Hy stel sy belange voorop, sonder om te dink aan hulle wat na hom kom, oor sy nageslagte te dink, oor wie die Here pas sy oordeel uitgespreek het. Hy kyk in sy eie tyd en omstandighede vas, dink nie oor die toekoms wat hy vir sy kinders en sy kleinkinders vir die volk van die Here nalaat nie. En daarteenoor, broers en susters, bied die Here juis vir sy volk en vir sy kerk, vir ons as gelowiges, 'n toekomsvisie. Wanneer hy alles goed geskep het, ook vir Adam en Eva, is dit nie 'n visie nie. Dit is die werklikheid van die paradys, van volkome harmonie met God. Maar die sondeval vernietig hierdie prentjie. Mense verhouding met God word verbreek, en daarom het die mens 'n toekomsvisie nodig. En dit is God wat dit voorsien. 'n Prentjie van hoe hierdie verhouding met God weer herstel gaan word. God gee hierdie visie dadelik na die sondeval, moederbelofte. Prentjie word nog duideliker wanneer God sy verbond sluit met Abraham en sy nageslag. En deur die geskiedenis van die volk Israel word hierdie prentjie soms duideliker wanneer die volk na die Here keer en in gehoorsaamheid aan hom lewe. En soms vervaag die prentjie, hierdie toekomsvisie, wanneer die volk wegdraai van die Here af. Afgode dien, in ongehoorsaamheid verval. Die profete getuig van God se toekomsvisie. Toch word die profesie aan Hizkia vervul, die volk word weggevoer in ballingskap. Dan lyk dit asof die toekomsvisie van God vir sy volk ook daarmee heen is. Dit is miskien die prentjie wat Hizkia gesien het. Dis die einde van God se volk.
hy sal nie weer hierdie pad saam met hulle loop nie. Terugkeer van die volk na Jerusalem laat die hoop weer opvlam, maar toch gebeur dit nie. Daar gaan eeuwe verby. Maar uiteindelik, broers en susters, breek Godse toekomsvisie vir sy kerk deur, wanneer hy sy seun na hierdie wêreld stuur, om alles en almal met God te versoen. Om hierdie verhouding wat gebreek is deur die sonde van die mens te herstel. Ons verhouding met God is tot so mate deur die bloed van ons Here Jesus herstel, dat die Gees getuig dat ons nie meer vyande, slawe van die sonde is, vyande van God nie, maar sy kinders en erfgename, burgers van sy koninkryk. Ja, deelik moet ons sê, Hizkia het nie die volle openbaring van God gehad, soos wat ons het vandag het nie, toch het hy genoeg geweet en geglo om die hervormingsdeur deur te voer wat hy deurgevoer het, het hy die geloof gehad om tot God te bid vir genesing, toe die profeet gesê het, sy dood is naby. Hizkia het God se magtige dade van redding vir sy volk geken, daarom laat hy hulle die Pasga weer vier, verbond bevestig, en toch het Hizkia nie God se toekomsvisie raak gesien nie. En daarom, broers en susters, was het vir hom genoeg om te sê, as daar maar in my tyd vrede en veiligheid is. Maar God wil ons ook dwing vanaand tot selfondersoek, om ons eie harte te ken hieroor. Miskien wil hy dit juist doen, omdat ons soms ook te midde van moeilike omstandighede in ons kerke, in ons land, in die wêreld, in ons persoonlike lewens, die geneigtheid het om in ons omstandighede vas te kyk. Soveel so dat ons ook nie meer 'n toekomsvisie in die oog het nie. Ons geweet mos, dit gebeur so maklik. As dinge begin swaar gaan, verloor ons perspektief. Dan word ons so vasgevang in ons omstandighede, dat het lyk asof daar niks anders bestaan nie. Nie nou nie en beslis ook nie in die toekoms nie. Dan verloor ons hoop, dan dink ons ook, daar is niks om agter te laat, vir hulle wat na ons kom nie. In ons persoonlike lewens, finansiële druk, gebroke verhoudings, moeilikheid by die werk, werkloosheid, moeilikheid met maats en onderwysers, vriende, op 'n ander vlak, mense wat die platteland wil verruil, met die hoop op 'n beter lewe in die stad, moedeloosheid by gelowiges oor alles wat in ons land gebeur, wêreldpolitiek wat oënskynlik in chaos verval, maar ons ervaar het toch ook in ons kerke, dalende getalle min jong mense, al meer mense om ons wat kerkloos, kerkloos is, valse kerke, valse leraars wat mense op 'n dwaalspoor lei, weg van Jesus Christus en sy gesonde woorde af. En al hierdie dinge en baie ander broers en susters, kan ons ook van 'n toekomsvisie vir ons as die kerk van die Here, as kinders van die Here, beroof. Soos wat met Hizkia gebeur het. En dan wil ons ook maar sê, soos Hizkia, solank daar maar in ons tyd vrede en veiligheid is. Wat gebeur dan? As dit ons uitgangspunt is, wat gebeur? Dan leef en werk ons in die kerk om die deure oop te hou, solank ons kan. Maar as ek nie meer hier is nie, dan kan die deure ook maar toemaak. Dan werk en leef ons in die kerk om in stand te hou, te behou wat ons het. Eerder as om aan te hou groei in geloof en in getalle. Dan leef en werk ons in die kerk, sonder enige begeerte om liefde teenoor mense te betoon. Alle mense, nie net die wat reeds deel is nie, maar ook hulle wat daar buite staan.
Dan leef en werk ons in die kerk sonder enige begeerte om disippels van my alle mense te maak. En dan word ons blind vir die nood van die wêreld rondom ons. Hulle wat naby is en hulle wat ver is. En fisiese nood van mense. Maar vir al die mense geestelike nood vir verlossing. Verlossing wat net van God, deur ons Here Jesus, kom. Hoe behou ons hierdie toekomsvisie van God? Deur ons oë op hom gerig te hou, eerder as op ons moeilike omstandighede en die struikelblokke en die uitdagings. Deur ons oë gerig te hou op ons Here Jesus Christus, waar hy aan die regterhand van God sit, die leidsman en die voleinder van ons geloof, is immers Godse gees, broers en susters, wat ons die geloof en die vertroue gee om ons oë op Jesus gerig te hou te midde van die moeilikste omstandighede, wat ons die krag gee om te volhard, om nie ons oë weg te neem van die Here, te fokus op dit wat hier rondom ons gebeur, sodat ons Godse toekomsvisie vir ons, vir sy kerk, verloor nie. En dan moet ons hierdie toekomsvisie vandag al prakties uitleef. Gehoorsaamheid aan die groot gebod, liefde teenoor God, gehoorsaamheid, getroue navolging van ons Here Jesus, liefde vir ons medemens. Alle mense bedien aan hulle die liefde van ons Here Jesus. En ons moet vasthou en getrou wees aan die groot opdrag, maak disippels van alle mense. Dit is God se toekomsvisie vir sy kerk, nou al in werking in die wêreld. Want wanneer ons ophou om dit te doen, het ons 'n kerk sonder 'n toekomsvisie geword. Sal Christus sy kandelaar hier wegneem, word geskryf in die brief aan die Efesiërs, Openbaring 2. Sy kerk sal inderdaad nie deur die poorte van die hel oorweldig word nie. Maar hy kan die staanlamp hier wegneem, iewers anders plaas. Laat ons dus, broers en susters, te midde van die moeilikhede en uitdagings wat ons as kerke beleef, nie toelaat dat ons toekomsvisie wat van God kom, van ons weggeneem, van ons beroof word nie. Hoe doen ons dit? Deur ons oë, deur die genade van die Gees op God en ons Here Jesus Christus gerig te hou en gehoorsaam te wees aan die taak en die roeping wat die Here hier en nou vir sy kerk gegee het. Want wanneer dit gebeur, wanneer ons getrou bly, wanneer ons hierdie toekomsvisie wat God gee in gedagte het, kom ons as kerk elke dag nader aan die vervulling en die voltooiing daarvan. Vervulling van God se toekomsvisie vir sy kerk, wanneer ons Here Jesus op die wolke sal kom. Dan sal ons ook die nuwe hemel en nuwe aarde beleef. Sal ons lewe in volkome versoening en vrede met God en sy heilige teenwoordigheid. Want dit is uiteindelik God se toekomsvisie vir sy kinders. Dan sal ons anders as Hizkia sê, nee, nie net vrede en veiligheid vir ons hier en nou nie, vrede en veiligheid vir die kerk van die Here, totdat ons Here kom. Ag ons, as gelowiges en ook as gemeente, broers en susters, deur die Gees begenadig word, om nooit die gesindheid te hê wat Hizkia geopenbaar het nie. Mag ons ons harte ken, soos wat die Here Hizkia se hart laat ken het. Laat ons opkyk weg van die moeilikhede en die struikelblokke en die uitdagings. In my eie lewe, in ons lewe as gemeente, as gelowiges saam, in ons land en in die wêreld, mag ons weer vir God in sy volle heerlikheid en ons Here Jesus langsom raak sien. So besef dat God wel vir sy kerk 'n toekomsvisie gee,
te midden van die dingen wat dit van ons wil wegneem. Als ons dit raak sien, as ons Godse toekomstvisie raak sien, dan zal ons nou gehoorzaam wees aan dit wat hij van ons vraagt, aan die roeping wat hij voor zijn kerk in hierdie wereld gegee het. Sal ons om dien met toewijding, oorgawe. Sal ons ons naaste lief hê. Sal ons van allemaal disciples maak, totdat ons Heere Jesus kom. Amen. Ons dankie Vader, dat U vir ons 'n toekomsvisie gee. Selfs wanneer ons moed verloor en dink, daar is geen toekoms nie. Wanneer ons so vastkyk in ons omstandighede, moeilikhede, dat ons alle hoop verloor, kom U deur die Gees en die Woord, gee weer vir ons 'n toekomsvisie. Daarom bid ons, dat U deur die Gees ons daarvan sal weerhou, om vast te kyk in die dinge rondom ons, die uitdagings en die struikelblokke, om soos Hizkia te sê, solank daar maar in ons tyd vrede en veiligheid is. Laat ons toch ons geloofsoe optel, na U opkyk, en na ons Heere Jesus aan die rechterhand, en besef dat U een toekomsvisie gee. Ons hoor ook, Vader, dat U ons oproep tot aksie, nou, alreeds, so dat hierdie toekomsvisie nou reeds sigbaar kan word in die wereld. Laat ons toch in gehoorsaamheid teenoor U lewe, in liefde teenoor U, in toewijding, getroue navolging van ons Heere Jesus. Laat ons getrou wees aan die liefdesgebod, ons naaste lief hê, die liefde van ons Heere Jesus, aan sy genade aan mense bedien. Laat ons oë oop wees vir hulle nood, fisies maar ook vir al geestelik. Laat ons evangelie verkondig, disippels maak van alle mense. Want ons weet, ons toekoms as U kinders en ons toekoms as kerk en as gemeente, is verseker by U. Dankie vir U troos en U bemoediging, dat ons nie vasgevang is in die werklikheid van die lewe nie. Nie in ons persone nie, nie in ons lewensomstandighede nie, ook nie as 'n gemeente nie, ook nie in ons land nie. Dankie, dat U dit alles beheer, en dat U nooit U toekomsvisie laat vaar nie. Gee dat ons Vader met hierdie visie en gedagte hierdie week ook sal dien, en sal werk, en sal leef, waar ons ook al kom. En dat deur die uitleef van U visie vir ons as U kerk, ons lig in die wereld sal wees, sout vir die aarde. Ons bid vir U beskerming, ook in hierdie week. Ons bid dat U ons sal sterk maak, teen dit wat op ons pad mag kom. Dit wat ons dalk mag beroof van U toekomsvisie, wat ons van die pad mag wegtrek. Ons weet dat ons in ons swakheid nie daartoe in staat is nie. Daarom beroep ons ons op die heerlike krag van U Gees. Ons bid dit in die naam van ons Heere Jesus, ons oorwinnaar, ons koning en ons verlosser. Amen.